Hallo mooikies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en dis tyd vir My Tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam Wegkruipertjie. Markus en sy sissie was besig om wegkruipertjie te speel. Hulle sou vir mekaar wegkruip onder die bed, in die kas, agter die deur. Omdat sy sissie altyd het reg gekry het om hom op te spoor, het Markus besluit hy moet 'n baie goeie wegkruip plek kry. Agter in die vertrek was 'n ou yskas. Hy het die deur oopgemaak en gesien dit was leeg. Dit lyk nou 'n lekker plek om weg te kruip. Hy het ingeklim en die deur toegemaak en daar binne gebly terwyl hy gewag het. Maar sy sissie kon hom nie kry nie. Na 'n rukkie het hy aan die deur gestoot om dit te probeer oopmaak. Maar, o, gats, dit sit vas. Dit wil nie oopmaak nie. Hy het so 'n bietjie senuweeagtig geraak en begin bid. Hy het vir God gevra asseblief om hom te help. Toe Markus nie uitkom nie, het sy sissie na hulle mamma toe gegaan en vir haar gesê dat sy nie vir Markus kon kry nie. Gelukkig het mamma daaraan gedink om binne in die yskas te kyk en sy het die deur oopgemaak net voordat arme Markus uitgepaas het van asemnood. Sjoe, Markus het in 'n baie gevaarlike plek weggekruip, maatjies. Mens moet nooit dit doen nie. God het hom gehelp en hy het veilig daar uitgekom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die vermoë het om lekker te kan speel. Help ons om mooi te dink voordat ons iets doen. Selfs al dink ons nie dat het ons kan seermaak nie, moet ons nie iets doen wat gevaarlik is nie. Help ons om te weet wat gevaarlik is en wat nie. En help ons ook om te luister vir wat mama en papa sê. In U naam alleen, amen. Maatjies, wat sê die Bybel in Psalm 73 vers 24? Dis ons Bybelvers vandag. Kom, ons lees hom saam. U sal my lei deur U raad en my daarna in heerlikheid opneem. Dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ek sien uit om volgende keer weer saam met julle te kuier op My Tyd met Jesus. Tata!